kaping. Misschien is hier een story van ons tijd. Rangers sit by die verkeerslig, hou die rooi licht op en wacht dat het oorslaan na groen. Daar is een klomp saamdrommers, courantverkopers, pamfletuitdelers en bakkant mense wat aandag soek. Rensja verstel haar triespeel om te kijken hoe haar hare, lipstif en mascara lyk. Sy is op pad huis toe, wat sy voel asof sy gedurig moet competeer met die poppe waarmee haar man Piet affairs aanknoop. Sy is nie regtig opgewasse teen hulle nie. Die spiel bevestig daardie vermoede elke dag. Sy is vaal en ietwat onaantreklik vir haarself. Rensja los die spiel en draai geïrriteerd na die man wat nou dringend aan die ruit rechts van haar klop. Die eerste ding wat sy raak sien is een vuurwapen wat hy so half voor hom onder sy trui hou. Sy weet dat sy gil, terwyl sy na ontsnaproute soek, maar sy is vastgekeer. Een stroomkarre beweeg voor haar deur die kruising. Die kar achter haar het net te naby gestop en veroorsaak dat sy nie haar voertuig in tredag kan druk om weg te kom nie. Iemand probeer om die kar se deur aan die passasierskant oop te maak. Daar volg een nare breekgeluid, waarna 1000 diamante oor haar spat. Sy kyk vas in die koel ronde bek van haar revolver. Haar laaste indruk is een goud warm cirkel, waardoor die patroon die loop verlaat. Haar kop ruk en sy hoor die geluid van been wat breek. Die rookwolkie wat volg is nie eens een geringe beduidenis van die skade wat dier die vuurwapen aangerig is nie. Vreemd dat sy geen pijn voel nie. Rensja staan verdwaas en doelloos by een verkeerskruising. Sy het geen benul hoekom sy daar is en hoe sy daar gekom het nie. Een vreemde toneel speel voor haar af. Da's polisie, nooddienste, een ambulance en skare mense wat skynbaar saamdrom om iets beter te kan sien. Maar sy stel nie regtig belang om uit te vind wat het is nie. Waarskynlik het sy geen belang daarby nie. Later raak die mense minder. Die ambulance en blauwligvoertuie vertrek. Die ondergaande son maak plek vir straatligte en 'n skemer wêreld. Uiteindelik draai Rensja om en stap weg. Om een of ander rede voel sy ankerloos. Die teerpad voor haar is 'n rivier waaruit 'n digte mis opstaan. Die mis word wolke, 'n donderslag en blitse, waarna reën weer terugsif na deurskynende aarde. Sy stap aan, sonder dat haar voete grond raak. Iewers het swaartekrag plek gemaak vir gewigloosheid. Asof in 'n sterk stroom word sy meegesleur deur die grauheid om haar. Sy hoor die stem lank voordat sy bewus raak van die man wat langs haar ingeval het. Jy moenie vir my bang wees nie, en moenie skrik vir wat ek nou vir jou gaan sê nie. Ek het jou kom haal. Jy is myne. Ek wag al eeuwe, dekades lank vir jou. Rensja draai verbaas na hom. As mens kan verlief raak op iemand in 'n oogwenk, in 'n breukdeel van 'n sekonde, dan is dit dit. Liefde met die eerste oogopslag. Dit is hoe dit voel. Daar's warmte en vuur tussen hulle. 'N wete dat iets van altyd af na ewigheid kan duur. En die man is aantrekliker as enige mens wat sy nog ooit tevore gesien het. Maar dan praat 'n harde en nugter stem met haar. Rensja, moenie saam met hom gaan nie. As jy dit doen, is jou aardse bestaan verby. Jy mag kies om nog agter te bly, om steeds van die aarde te wees. Dink aan jou kinders, dink aan jou man. Daar is ooral ligte, in die tonnel van die MR, op die ekstraaltafel, in die theater, een sirkel met ligte wat op haar afskyn. Een vreemde stem, die dokter dalk.
Sou sy die operasie oorleef, gaan sy waarskynlik nooit weer kan sien of loop nie. Ergste scenario. Sy sal nooit weer van die bed kan af kan opstaan nie. Dan is hy weer daar. Die man wat haar laat heel voel. Kom saam met my. Saam gaan ons die heel al verken. 'N lewe soos wat jy nog nooit tevore gesmaak het nie. Liefde soos wat jy nie kan dink bestaan nie. Nee, my kinders, dit is wat liefde is, dink sy. En ek het trou beloof aan my man, Piet. Mens los nie net as jy glo, iemand het jou nie meer lief nie. Die mooi man verstaan. Om een of ander rede lees hy haar gedagtes. As jy wil agterbly, is dit reg met my. Ons kan uitstel, want ek wag al hoe lank vir jou. Ek weet jy twyfel dikwels aan jouself, maar vir my is jy mooier as die lewe self. Nes jy is. Soos hy vir haar, kom dit by Rensha op. Maar dan kom haal die donker haar weer. Iewers op die horison is daar 'n vreemde lig. 'N sirkel wat die simbool van ewigheid is. Alles rondom haar is 'n storm. Nou weet sy wat pyn is. Sy lê op 'n bed van vloeibare warm grys lava. En al wat haar beter maak, is wanneer die mooi man langs haar verskyn en haar flenter liggaam in sy arms toevou. Wat is hy? 'N engel, 'n wese uit 'n ander dimensie. Die versoeking om te los en saam met hom te gaan, raak al hoe groter. Maar dan hoor sy haar pa se stem. Bly by ons, Rensha. Jou kindertjies is nog so klein. Hulle kan nie sonder 'n mamma groot word nie. Ons sal hulle versorg dat jy weer beter is. Byt net vas, hoor sy haar ma se stem ook. Waar is Piet, wonder sy? Waar is haar man? Asof haar gedagtes op een of ander monitor leesbaar is, staan Piet oomblikke later langs haar bed. Sy voel sy nabyheid wanneer hy oor haar buk. Sy wag vir die vlindersag aanraking van sy lippe op haar wang. 'N teer fluistering. Al is hy nie meer lief vir haar nie, moet dit tog iets aan hom doen om haar so te sien. Maar dit gebeur nie. Hy sis by haar oor. Ek wil jou skei, maar ek sien nie regtig kans vir 'n lang uitgerekte egskeidingsgeding en vele eise van jou kant af nie. Dit het my 'n paar rand uit die sak gejaag om jou vandag tereg te stel. En jammer dat die bliksem so vrot skit was. Ek wil jou nie sien lei nie. Maar gelukkig is dit amper verby. Jou organe is klaar aan ontvangers toegeken. Dit is nog net die masjiene wat jou in hierdie lewe laat klou. Daar is eis in Piet se stem toe hy omdraai. Dankie dokter, ek het klaar gegroet. Julle kan maar voortgaan met die afskakelprosedure. Die harde, nugter stem praat skielik weer. As hulle die masjiene afskakel, sal daar 'n oomblikse stilte wees. Dan moet jy alles in jou vermoë doen om self asem te haal. Piet Vermoten mag nie met moord wegkom nie. Piet het haar laat vermoor. Nee, hy mag nie daarmee wegkom nie. Maar die mooi wees het die laaste sê. Die wraak kom ons nie toe nie. Moenie dat haat jou aan 'n bed en lang aardse leiding vastluister nie. Dit sal die grootste prys wees om te betaal. Kom liever saam met my. Ja, asseblief. Haar arms lê slap langs haar sye, maar haar siel reik uit na hom. En wanneer hy haar met alles in hom toevou, gebeur dit. Lig wat duideliker is as wat sy nog ooit ervaar het. Nie skerp nie, net beter. Die eindelose horisonne, wysstede en leefwyses wat vra om verken te word. Sy sien tot op die bodem van die see. Geheime wat begrawe lê onder die sand van woestyne. Daar's musiek soos wat sy nog nooit gehoor het nie. Sintuiglike belewenisse in oortreffende trap. Maar die grootste hiervan is die ervaring van ewige liefde. Die vertroue in hom, die gevoel van twee siele wat een word. Volledigheid, volmaaktheid, maar die belangrikste van alles,
Een belofte dat beter en beste nog op hulle wacht. Wil jy sien wat jy op die aarde achterlaat? Vraag die man nog een laatste keer. Nee, dankie. Sy kyk nie weer om nie. Waar sy nou is, is daar geen gevoel van wraak, haat, vrees of kommer nie. Net liefde, vrede en rus. Oneindig veel daarvan.